beloningskaart? Ja, ach, ek is so bly. Nog net een sterretjie en dan kry jy 'n chocolate. Fun. Kom join ons, dan keer ons saam in. Welkom. Wacht. Welkom. Wat se voeltjie is daai, weet jy? Ja, my teddy het 'n rooi outfit aan. Welkom. Welkom by Kruis. Welkom by Kruis. Welkom by Kruispad. Goeiemôre Kruispad. Wat 'n fees om julle almal weer te sien. Dis hoogtyd kerk maak weer oop. Man, ek begin vandag met 'n reeks en dit gaan alles oor lag. Lag is 'n keuse. Ek sê jou nou, dis 'n keuse.